met zwaarden en skulde, het die Israëlieten gaan oorlog maak en die Filistijnen teen. Reuse! Dawid het vir sy boeties kos gevat en toe hoor hoe dit gaan. Toe hy hierdie reus Goliath hoor om, hoe hy die mense spot. Maar nie net die mense nie sien. Goliath het gedink hy kan terugkom om God klein te laat lyk. Dawid het glad nie daarmee saamgestem. Sien, Goliath was nie die enigste reus daar nie. Dawid het nog reuse gehad, soos die feit dat sy boeties altyd sterker en groter en ouer as hy was. En koning Saul, wat nog steeds koning was, al het die Heere klaar vir Dawid gesê, hy moet koning. Maar tussen al hierdie reuse wat probeer het om Dawid klein te laat lyk, het Dawid gevoel hoe God binne in hom weg, om weg te pak uit hierdie klein gevoelheid en om krag te gee, sodat hy God se wil kan doen daai dag. En jy sien, daai dag het God en sy koning baie hard gelyk. Alle hierdie reuse verslaan. Want jy sien, God se wapens is nie swaarde en skulde nie. Yeah. God se wapen is ek en jy. Daar is baie reuse rondom ons. Maar God wil hê ons, ja, hy het ons gekies om hierdie reuse plat te slaan. Niks op aarde, geen siekte, geen slegte, geen hartseer, geen toets, geen bang, absoluut niks op aarde is groter as God. En God het vir jou en vir my gekies om vir hierdie reuse wat probeer groot speel te laat onthou dat weet jy wat, ons God is baie groot. As dit enige eers na hulle dink hulle, daar is geen twyfel, ons God die grootste. Dit is wat ek en jy vir hierdie reuse gereeld moet sê. En self ook moet onthou.